Goeiedag. Hierdie is 'n video oor woordsomme. Dit gaan oor geld en woord in graad 8 en 9. Ons lees die probleem. 'N bedrag van R351 bestaan uit 114 muntstukke wat of R2 of R5 munte is. Hoeveel R2 munte is daar? Soos in alle woordsomme hou ek daarvan om 'n tabel op te stel, wat so sal lyk. Ek hou daarvan om die goed waarmee ons werk, so in kolomme onder mekaar te plaas. Ons het hier R2 en R5 munte waarmee ons gaan werk. Hierdie op die kant is addisioneel en hierdie is ook addisioneel. Dit is om te verduidelik wat ons oral gaan gebruik. So wat hulle vir ons gesê het, hulle het vir ons gesê, hierso het ons 'n totaal van 114 muntstukke. Ons weet nie hoeveel van hulle is R2 nie, ons weet nie hoeveel van hulle is R5 nie. Daarom gaan ons enige een van die twee X maak. Party mense glo omdat hulle hierdie R2 vra hoeveel muntstukke is, dan moet ons hulle X maak. Ek doen dit nie. Kies enige een van die twee en ons gaan hulle X maak. Indien ons besluit om die R2 X te maak en as 'n totaal van 114 munte, dan moet ons die X van die 114 aftrek om die R5 so hoeveelheid muntstukke te kry. Wat dan so sal lyk. Ek hou daarvan om na in te sit hoeveel daar in totaal was, dan kan ek verstaan as ek 1x maak met die ander 114 minus x is, dat daar nie hoeveel daar is, daar is nie nodig in die tabel nie, maar ek skryf dit net nou in. Nou moet ek kyk hoeveel geld ek in totaal het aan R2. As ek 1 R2 het, is dit 1 maal R2. As ek 2 R2 het, is dit 2 maal R2. As ek 3 R2 het, is dit 3 maal R2. As ek dus x R2 het, is dit x maal R2. As ons dan so sal skryf, ek het R2 maal hoeveel R2 ek het, so dis R2 maal x. Nou om te bepaal hoeveel geld ek aan R5 het, gaan dit hierdie hoeveelheid R5 wees, maal 5. Ons onthou dat 1 R5 sal 1 maal R5 wees, 2 R5 sal 2 maal R5 wees, 3 R5 sal 3 maal R5 wees, en so baie R5 sal so baie maal R5 wees. Dan het ons gesê die totale bedrag wat hier lê in geld, 'n bedrag van R351. So hierdie geld plus hierdie geld sal dan vir ons altesaam R351 gee. So ek net nou gesê het, hierdie hoef nie in die tabel ingeskryf te word nie, dit help jou net om te sien waarmee jy besig is. Hierdie rooi gedeel, dit is wat ons vir ons belangrik is om ons som op te bou. Nou gaan ons hierdie bedrag plus hierdie bedrag is gelyk aan hierdie bedrag skryf. So ons gebruik 'n tabel om ons inligting saam te stel waarmee ons nou 'n som kan maak. So ons gaan nou 'n vergelyking opstel deur hierdie wat ek hier gesê het oor te skryf. So 2x wat die bedrag aan geld is wat ons in R2 het plus 5 maal die hoeveelheid R5 wat ons het is gelyk aan die totale bedrag geld wat ons het. Het ons nou 'n vergelyking wat ons kan oplos en dan 'n antwoord kry vir x. Ons maal die 5 in die hakie in en dan kry ons hierdie vergelyking wat nou 'n bietjie beter lyk so. Dan tel ons die gelyksoortige terme bymekaar en vat die 570 minus ons aan albei kante. Dan deel ons deur minus 3 aan albei kante en kry x is gelyk aan 73. En ek skryf altyd dadelik as ek klaar is met my x, x is nog nie die antwoord nie. Nou moet ek eers gaan kyk wat het ek uitgewerk. Nou gaan sien ek in die oorspronklike rooi tabelletjie wat ek hier opgestel het, wie het ek x gemaak. X is die hoeveelheid R2 munte wat ek wil hê. Dit was gelukkig ook die vraag wat hulle gevra het, maar kom ons kyk hoeveel R2 munte en hoeveel R5 munte sal ons het. Ons vat hier 73, ons vervang dit daar in die x en daar in die x se plek in en dan werk ons uit wat die antwoord daar en daar is. Dan sien ek dat ek 73 R2 munte het en 114 minus 73 wat 41 R5 munte is. En nou kan ek enigiets op in so 'n som beantwoord. Nou moet ons nog steeds gaan aan die einde 'n woordsin skryf om die vraag te beantwoord. Die vraag was hoeveel R2 munte is daar? Het ek nou geskryf daar is x munte van R2 want dan hierdie x 73 is en daar is 114 minus x munte van R5 net nou bo uitgewerk het, so daar is 41 R5 munte. Al wat jy eintlik moet skryf as jy dan nie klaar is, is die volgende. Dan sal my laaste sinnetjie net wees, daar is van die R2 73 munte, jou eie volgorde. Gaan kyk gerus na die ander video's
wat oor gaan, oor woordsom geld. En kyk of jy dit beter verstaan.